Goeiemôre graad 10. Kom ons kyk na eksamenvrae bespreking. Nou die eerste een wat ek hier vir jou het, is hulle gee vir jou daar die funksie px is k tot die x plus q en dit word deur die volgende eienskappe beskryf. K is groter as 0 en k is nie gelyk aan 1 nie. So k is basies jou b-waarde, jou basis, so hy is positief en hy kan nie 1 wees nie. Dan sê hulle vir jou die x-afsnit van hierdie grafiek is 2 en 0. Die horisontale asymptoot is y gelyk aan min 9. Nou vra hulle vir jou, skryf die waardeversameling neer van P. Nou waardeversameling is jou y-waardes. So dit beteken as dit die asymptoot is en die k is positief, beteken dit jou grafiek gaan bo daai waardes lê. So dit sê dan vir my dat my y-waarde, dis my asymptoot en hy gaan na plus oneindig. Of ek kan net skryf dat y is groter as min 9. So daai is my asymptoot, my grafiek gaan bo lê. Tweede vraag wat hulle dan vir jou vra, is bepaal die vergelyking nou van px. Nou wat is p? P is my eksponensiële vergelyking. So nou weet ek dat q is jou asymptoot. So dis daai y gelyk aan min 9. So daai minus 9 gaan ek in q se plek sit. Reg, so dis wat ons daar gedoen het. Ons het dan in q se plek die min 9 gesit, want dis die asymptoot. Dan sê hulle vir jou, dit gaan deur daai punt. So daai punt is die x-afsnit. So dis jou x en dis jou y. So nou vervang ek daai punt, x en y, in die res van daai vergelyking. So jou y word 0, jou 2 is jou x, hy gaan daarin, en dit gee vir jou 'n k kwadraat minus 9. Nou moet jy hom ken as 'n kwadraat. So nou gaan ek hom, as hy 0 is daar, gaan ek hom faktoriseer. So dis die verskil tussen vierkante, en dan gaan ek kry k is 3, en k is minus 3. Nou k is ons basis, so hy is altyd positief, so ek gaan nou nie die minus 3 gebruik nie, en dan het hulle vir my gevra die vergelyking. So nou moet ek net daar gaan skryf, my p, x wat ek daar het, is dan gelyk aan die 3, so 3 tot die x minus 9, en daar het ek dan my vergelyking uitgewerk. Volgende vraag wat hulle vra is nou, skets daai vergelyking en toon duidelik die snypunte van die asse en die asymptoot. So, hoe teken ons nou weer? Jy kan jou tabelletjie daar optrek, onthou die vergelyking is daar die ene. So nou kan ons die tabel daar optrek, ons gebruik gewoonlik maar die waardes weer eens minus 2, minus 1, 0, 1, 2. En dan gaan jy kyk daar in x se plek, gaan ek mos nou die minus 2 insit, ek kry 'n 9de, minus 9, gee dan vir jou minus 8,9. Dan gaan ek die minus 1 vat, 3 tot die minus 1 is 'n derde minus 9, gee vir jou minus 8,6. As ek die 0 gaan insit, 3 tot die 0 is dan 1, 1 minus 9 is dan minus 8. So daar voltooi ek my tabel. As ek skets, moet jy onthou, jy begin daar, dis jou asymptoot. So die asymptoot gaan jy dan horisontaal teken. Daar by negatief 9 gaan jy 'n stippellyn teken. En dan gaan ons daai punte plot. So daai minus 2 gee vir jou minus 8,9, soos net bietjie bokant. Daai minus 1 gee vir jou minus 8,6 en dan gee hy vir my daarso, by 1 gee hy vir my 'n afsnit. Die vraag sê, toon die koördinate van die afsnit, so dis hoekom ek hom daar geskryf het, is 0 en min 8. Dan het ek 'n punt hierso van 1 en min 6, en daar het ek my x-afsnit van 2 en 0. En daar het ek hom dan geskets. Dit is een eksamenvraagie. As ek nou na die volgende eksamenvraagie beweeg, so daar gee hulle nou vir my hierdie skets. So hulle gee vir my daai skets en hulle sê vir my, g van x is negatief 2 tot die x plus 8. Nou moet mens mooi onthou, daai 8 is die asymptoot, nee, dis die horisontale asymptoot. As ek nou terugdink aan die minus daarvoor, beteken dit eintlik minus 1 maal. Daai minus gee vir my refleksie, so dit beteken my grafiek gaan onder my asymptoot lê. Okay, so voordat jy gaan die vraag doen, ontleed eers gou-gou, en dan sê hulle maar net vir jou, A is dan die y-afsnit en B was die x-afsnit. Weer vra hulle vir my, skryf die waardeversameling neer.
Nou die waardeversameling sal jy sien, ons begin daar by die asemtoot en my grafiek lê onder die asemtoot, so beteken ek gaan minus oneindig toe. So nou as ek dit gaan skryf, dan gaan ek nou sê, okay, hy gaan dan wees minus oneindig tot by die asemtoot van 8. Reg, so dit is my waardeversameling. Of jy kan sê, hy lê onder die 8 daarso, né? So nou gaan ons kyk. Die volgende vraag vra hulle nou vir jou. Bepaal die koördinate van B. Nou B, die koördinate is 'n X en 'n Y. Nou kyk ons maar waar lê B? B is 'n X-afsnit. So nou sê ek daar, B is eintlik die X-afsnit. So nou gaan ek sê, hoe werk ek die X-afsnit uit? Ek maak die Y-waarde 0, onthou ek werk die boonste grafiek. So daar is hy 0, daar het ek minus 2 tot die X plus 8. Dan omdat daai minus is, skuif ek hom dan oor, word dan plus 2 tot die X is gelyk aan 8. Nou moet jy eksponensieel gaan. Daai 8 kan ek in sy priembasisse gaan skryf as 2 tot die derde. As die grondtalle dieselfde is, beweeg die X hier af, die eksponentjie beweeg af, en daar het ek X3. Moenie daar stop nie, want hulle vra koördinate, so ek moet hom in hakkies skryf, my X en my Y. Reg. Volgende vraag wat hulle vir ons vra. Indien G oor die X-as gereflekteer word, om 'n nuwe grafiek te vorm, bepaal die vergelyking van H. Nou, wat is ons reëls nou weer? Wat is die reël nou weer? As hy oor die X-as gereflekteer word, beteken dit die X bly dieselfde en Y kry 'n negatief. So daai is my GX vergelyking. My Y kry die negatief, want my Y is mos nou hierdie kant, en my X bly dieselfde, so daai bly dieselfde. Daai minus gaan ek nie daar los nie, ek deel hom weg. En 'n minus gedeel deur 'n minus maak 'n plus, en daai plus gedeel deur die minus gee vir my 'n minus. So daar is my nuwe vergelyking, want ek het hom gereflekteer oor die X-as. As ons nou die volgende vraag gaan kyk. Verduidelik hoekom die X-afsnitte van al twee daai grafieke, die bestaande een en die gereflekteerde een, al twee die by B die X-afsnit is. Nou as ons kyk na B, dan sal jy sien dat B se koördinaat is dan, sy X-koördinaat is die volgende. So daar het hy dan, B is dan 3 en 0. Nou, as hy gereflekteer word, dan beteken dit die Y moet die minus kry. Reg, maar 0, plus en minus het geen effek op 0 nie, want dit is net 0. So dis hoekom hy dieselfde sal wees dan. Reg, kom ons kyk na die volgende een. Nou hierdie een is dan November 2018 se eindeksamen-vraag. So daar gee hulle vir my weer eens die grafiek. So nou sê hulle vir my daar, ek moet nou die volgende vat. En dit ek net die Afrikaanse enetjie kry. So daar kry ons om dit hy so is. Hulle gee vir jou 'n kombinasie. So daar het ek 'n grafiek van a tot die x plus q. Dit is dan jou kwadraat. So daai is 'n parabool. En hierdie een sal jy nou sien is jou eksponent vraaggie. Sien, want jou x is in jou eksponent daar. Daar sien jy dis die q-waarde, so jy verwag dat daai ou q4 is jou horisontale asymptoot. Dan sê hulle vir jou A en B is die x-afsnitte en na het ek 'n punt E wat 1 en 3 is. Ok, so daar het ons dan die hele sketsie daar by mekaar. As ons nou kyk na die eerste vraag hier, nou sê hulle vir my, skryf neer die koördinate van D. Nou kyk ek waar lê D. D lê op die y-as en hy lê op jou eksponensieel. So dit beteken is die y-afsnit. Nou hoe werk ek y-afsnit uit? So as ek y-afsnit vat, dan kyk ek daar D is my y-afsnit. So dit beteken ek gaan vir x0 maak. Vat my eksponensiële vergelyking, maak my x die 0, enige grondtal tot die 0 gee vir my 1 en 1 minus 4 gee vir my negatief 3. Vraag is, koördinaat, so daar het ek D geskryf, x is 0, y is min 3. Weereens die volgende vraag, gee nou vir my die waardeversameling van G. Nou by G die waardeversameling, sal ek begin, jy sal sien, daar is die asymptoot daar, het ons net nou gesê, dit was negatief 4, so daar het ek my negatief 4, dis die q-waarde,
En dan sal jy sien jou grafiek lê aan die bokant, ek gaan plus oneindig toe. So nou gaan jy hom skryf en sê, okay, dit gaan wees dan -4 plus oneindig. Of jy kan maar net skryf dat y is groter as -4. -4 is die asemtoot. Volgende vraag hulle nou vir my, bereken nou die koördinate van A. Kom ons kyk, waar lê A? A lê daarso. So hy is die x-afsnit van die parabool en hy is die x-afsnit van my eksponensieel. Ek het nie die vergelyking van die parabool nie, daar is 'n ax kwadraat plus q. So ek moet daai vergelyking gebruik. So daai een is x-afsnit. Hoe werk ek nou x-afsnit uit? X-afsnit beteken dan ek maak vir y0, daar's my y0, so ek sit my 0 daai kant en daai bly dieselfde. Skuif daai -4 oor, so gewone vergelyking. Omdat die x in die eksponent is, moet ek nou priembasis gaan. So daai is 2 kwadraat en daai gaan dan wees 'n half is dan 2 tot die -1, so hy word 'n -x daar. As die grondtalle dieselfde is, dan skuif die eksponente af, so ek kry dat x is dan -2. Weereens vra hulle koördinate van A, so dis A hakkie, nie A gelyk aan nie, A hakkie, x waarde, y waarde. Reg. Volgende vraag vra hulle nou vir my. Kom ons kyk daar, nou het ek die koördinate van A. Wat is die waardes van klein a en q? So as ek nou daar gaan kyk, klein a is dan die koëffisiënt van my x kwadraat en daar is my q. Nou weet jy dat daai q is basies jou y-afsnit van jou parabool, y-afsnit en die draaipunt van jou parabool, nee, dis weer parabool-eienskappe. Maar jy weet, hierdie kant is 'n -2. En jy weet ook dat die y-as is dan die simmetrielyn. So as daai -2 is, dan gaan daai kant 'n +2 wees. En daar het ek 'n punt waarop hy lê. So wat doen ons dan? Dan gaan ons kyk daarso, né? So hy gaan dan vir my gee, as ek sy vergelyking doen, ek het x-afsnitte, so dit gaan wees y is gelyk aan a, x minus die 1 afsnit, so dis minus 2, en dan gaan ek daarso kyk, die ander afsnit daar gaan vir my gee x minus 2. As ek daai uitwerk, kry ek a is 'n -1. Nou as ek daai -1 vat en ek vervang dit daarin en ek vermenigvuldig dit uit, dan kry ek dat q is gelyk aan 4. So jy het a min 1 en q is dan 4. Reg, so nou het ons die vergelyking van die parabool gekry. Nou vra hulle vir my, wat is die lengte van CD? Nou as ek werk met lengtes, kan hy nie plus of minus wees nie, minus wees nie altans, hy het net plus. So kyk na C, kyk na D. So daai beteken C is die y-afsnit, ons het gesê hy is 4 van die parabool, en hierdie is die y-afsnit van die van die eksponensieel, hy is 'n -4. Afstand kan nie minus wees nie, so ek gaan daai by mekaar tel, 4 plus 4 gee dan vir my die 8 eenhede. So dit beteken, daar gaan ek nou sê, dis die afstand tussen jou 2 y-afsnitte, afstand is altyd positief, dit was C se koördinate, dit was D, so ek tel die afstande by mekaar en ek kry 8 eenhede. Fyn. As ek nou vra hulle vir my die vergelyking van 'n reguitlyn AD. So ek het A se koördinate was -2, 0, ek het D se koördinate 0 en -4. Nou dis 'n reguitlyn wat hulle vra, en ons het dit 'n hele rukkie terug gedoen, so jou reguitlyn, gaan ek heel eers kyk, wat is die gradiënt? So daar's my 2 punte, ek het geskryf x1, y1, x2, y2, en daar het ek nou die gradiëntformule. Vervang die waardes in, en ek kry 'n -2 as gradiënt. Maar, daai -4 het ek ook gesien is die y-afsnit, so dan het ek daai waardes, en dis die vergelyking van die reguitlyn. As ons nou die volgende een gaan kyk, die volgende vraagie. Nou vra hulle vir my, vir watter waardes van x is f van x groter as 0? Onthou, f van x is y. Groter as 0 beteken positief. So hier het ek vir jou die sketsie weer net geteken. So groter as 0 sê vir my, die grafiek moet bo die x-as wees.
So as ek nou kyk, daar is die x-afsnit. So daai gedeelte is positiewe y-waardes. En as ek daai y-waardes kry, beteken dit my x-waardes lê in die binnekant. En as aan die binnekant lê, dan lê hy groter as die min 2 en kleiner as die 2. En dan die laaste vraagie daar is f dalend? Is f dalend? Vir watter waardes van x is hy dalend? Nou dalend beteken die grafiek gaan afgaan. So daar het ek net weer vinnig vir jou die grafiekie geteken. As ek van hierdie kant begin, sal jy sien die waardes van y raak hoër en hoër en hoër en hoër. Daar draai ons, draaipunt, en na die draaipunt gaan jou y-waardes weer afneem, dalend wees. So wat gebeur? Daar vind my draaipunt plaas, en dan as ek na die regterkant toe gaan van x, so as x groter is as 0, kry ek 'n dalende grafiek.